Next up speel ons saam met Pikke se SJGD en die polisie en vang 'n paar mense. Alles natuurlik vir 'n goeie doel, by the way. Hierdie mense het geen idee gehad wat gebeur nie. Dit was fraai. What's up Info Campus, so ek is Michelle van Pik SGD. Ons is vandag bietjie Jalen Bailey so wat dit gebels is. Ons het vang mense in die gemeenskap, bring hulle terug, 40% gaan vir SGD projek en 60% van gaan op Kansa. So ons sien uit daarna, kom ons gaan vang bietjie mense. Vir wat? Vir wat se boetes? Ek het die uitstaande boetes, nie vir wat. Nie vir omdat ek vir Louis bel. Ek weet nou nie wat hier aangaan nie. Ek weet nie wat se uitstaande boetes is teen my nie. Hy was van, hoor hier, so hier is nou groot nonsens. Hulle wil my kom toesluit hier. Hulle het 'n lasbrief vir my vir 'n voertuig wat ek bestuur het wat uitstaande boetes het. Nee, hulle sê u was in die voertuig. Hulle sê ek was in die voertuig. Kan ek met hom praat asseblief? Ja, ek trou net aan. Hulle wil net self met jou praat. Tannie kan net hier op ons teken. Ons is eintlik van die universiteit. Weet jy, ek sal 'n hartaanval kry. Wat sê jy nou? Ja, okay, maar alles is net 'n flop. Dis 'n grapie, laat ek met hom praat. Jy sien dit, okay. As die tannie, dit was nie ons wat ons nou gehad het nie, tannie. Net vir die rekord, die tannie was 100% fyn na alles en gelukkig dat sy nie regtig tronk toe moes gaan nie. Wat gaan hier aan? Ons het 'n lasbrief. Uitstaande boetes op die voertuig. Nee, maar dis nou 'n grap. 10.000 rand boetes. Dis nou 'n grappie. Nee, glad nie. Nee, hoorie so asseblief, asseblief. Nee, hoorie asseblief nou. Nee, asseblief. Hoorie, ek Want ek kon nie. Nooit toe gesluit nie. Julle kan nie Ons gaan dit jou van nie my. toesluit nie, nee, ons het 'n plek op by die universiteit waar daar gekeer is waar mense aankom. Julle weet nie wat julle aan my doen nie, hoor. Dit is alles onder beheer, hulle weet daarvan, so jy moet net vir ons teken, dan kom jy net saam met ons. Hoorie, wie gaan my uitbuit? En hulle weet van Die ouens wat jou van omgee vir jou. Right, so almal is nou gevang en na die tronk geneem. En al hoe hulle uitgaan kom is as mense hulle uitbail. So, dit mag dalk 'n lang dag raak vir van die siele. Hoekom is jy in die tronk? Blykbaar het ek ons maatskaplike werker aangeraand. Ja, my stem klink nie altyd so nie, dis net as ek vreeslik skree. Hoe moet jy insamel om by te kom? R500. My blikkie is al so halfpad vol, so I'm getting there. Hoekom is jy in die tronk? Hulle sê swak gedrag op straat. Ek kan dit glo. Ag nee man. Wag, op watter straat spesifiek? Seker maar Tomstraat. My groot liefde van my lewe het my laat toesluit. Ja, hy Daar is liefde net daar. Nee, ek glo nie is liefde nie, hoor. Maar net solank dit vir 'n goeie doel is. Hoe groot het tannie geskrik op 'n skaal van 1 tot 10, want ons het gesien dit was bietjie erg. Weet jy, ek sal 'n hartaanval kry. Baie, baie erg. Ek het absoluut 3 uit 3. Maar dit is nogal intimidating as so 6 polisiemanne inkom en 'n camera crew en Ek het die kamera gesien, maar ek dink is carte blanche. nee, ek het nie gedink nie. Ek het gedink die polisie doen dit so. Wat is die beste manier om te escape? Want check it out, dis nie hoog nie, so jy kan oor dit spring, maar ek sien dis baie sekuriteit. Wat is die beste manier? Hulle almal, as julle mooi kyk agter julle, dan sal julle sien daarso is die polisie agter julle. So hier agterom, daar by daai hoek het hulle vergeet om cable ties te sit. So dis die maklikste manier om so uit te gaan, ja. Okay, wat gaan jy doen as jy nou escape? Wel, ek sou dink dat as ek daar uithardloop, sal ek hier agter deurkom en daar by daai deur agter gaan weghardloop dat hulle my nie kan vang nie. Okay, kom ons kyk of die knaap se tegniek werk. Jy mag nie meer nie, nee. Ek sal nooit weghardloop nie. Het jy nou like jou les geleer? Kom ons sê so, hulle is redelik, hulle lyk dalk nie so fiks nie, maar hulle is redelik, ja. Stomachs in, chest out. Ja, nee.